Die wyn gaan gou hier langs aan na Jessica toe. Kom sluit gou die deur. Mens weet nooit wanneer hier iemand inglip nie. Oeh, en versigtig is. Okay, maar mami moenie lank maak nie. Dis gevaarlik hier buite. Hey Nancy, Nancy, Jessica, Nancy, die nuus speel maar reg in tyd nou vir die nuus. Ek kyk my al klaar op 'n bietjie harder daarso. Talle jong vroue is die afgelope paar weke in Kaapstad vermoor. Dit sluit in die 19-jarige EWK student Jessie Hess in Parow, die 14-jarige Jannika Mallow van Heinz Park, die 30-jarige Megan Kramer in Philippi en Lenet Volschenk, wie se lijk in swart sakke gevind is. Nie-regeringsorganisasies sê die aanvalle op vroue en kinders is 'n krisis. Om te dink waar se land nou deurgaan. Nêrens is dit meer veilig nie. Met die verdwyning van 'n 19-jarige student van die Universiteit Here Jessica, ek kan nie hoor nie, man. Nene Mgwetyana het 'n week gelede verdwyn. Die verdagte sal Maandag in die Landdroshof in Wynberg verskyn. As mos daai ou wat vir haar geryp het. Drie speurders is gehuur om te help om Mgwetyana op te spoor. Volgens die Wes-Kaapse Polisie se woordvoerder, Here Jessica, is nou nodig om so aan te gaan. is 'n omvattende ondersoek ook aan die gang. Intussen sê die polisie dat DNS-toetse en 'n lijkskouing binnekort gedoen sal word op 'n liggaam wat Maandag in Lingelethu Wes in Khayelitsha gevind is, om die identiteit van die slagoffer en die oorsaak van die dood te bepaal. Die 24-jarige Kyle Ruiters word van die gruisame moord op die 32-jarige Lenet Volschenk by die woonstelblok verdink. Hy het in dieselfde gebou as Ma Volschenk gewoon. Buite die hof het 'n klein groepie vroue betoog. Ja, mami, kom. Die wyn kom gou hier. Kom gou hier. Ek deur toe maak. O, asseblief tog. Kom gou hier. Ja, saam met jou gesels. Weet jy, ek wil nie saam met jou praat, want hier buite in die Kaap in gaan dit baie woes nou en wat ek op die nuus gesien het, het my baie ontstel. Ek wil net vir jou een vraag vra. Is die mense wat nou tronk toe gaan, is dit nou manne of vrouens, wat is die mees vreesende gevoel wat jy het? Ek weet nie, mami. As mens om geryp te word nie. Nou dis hoe die vroumense nou voel daar buite. Ja, mami, ek verstaan. Ek wil vir jou sê as 'n man wat nog groot raak, jy staan met moraal en integriteit. O, die groot woord, integriteit. Wees 'n voorbeeld vir ander. Respek vroumense. Behandel hulle soos wat jy wil gebehandel wil word. En dis die boodskap wat jy vir jou vriende moet aandra. Ons gaan nie in vrees lewe nie.